Goeiemôre, Dr. Matt wat praat. Jesus het ons heersers gemaak. Heers oor die veld, heers oor die diere. Ons is heersers. Jy is nie net sommer ou Piet of ou Koos of ou Sannie of Gertruida of wie ook al nie. Jy's 'n heerser, jy's 'n koningskind. En ek wil vir u vandag sê, as jy dink jy's niks, as jy dink die wêreld beteken vir jou niks, kan ek vir jou sê, Jesus het jou 'n heerser gemaak. Hy maak jou die kop en nie die stert nie. Baie keer dink ons ons moet maar laaste in die ry staan. Baie keer dink ons ons is maar die minste. Maar ek kan u verseker, as koningskind is jy die kop. Met koningskind is jy die heerser. Heers oor alles. Jy heers oor sekere situasies. Jy heers oor jou finansies, glo dit of nie. Jy heers oor jou siekte, want dat jy is die een wat oorwinning moet vat. En jy is mos nou 'n koningskind, wat ook al jy vra in sy naam. Jy het die mag, jy het die autoriteit om dinge te laat verander. Jesus, ons grote koning, het jou 'n heerser gemaak. Moenie agter in die ry staan nie, want jy is 'n koningskind. En lewensgroete.